Hallo almal, baie welkom by my kanaal. Ons het vandag 'n bekende gesig op ons stoel. Sy is 'n aktrise in diepe waters, 'n mamma van twee. Sy is ook 'n slaapkonsultant en het haar eie oefenprogram. Kan julle dalk raai wie dit is? Ek verwelkom Maryke Koetser en ek gaan sommer dadelik inspring met Jean van Clearvol. Dis 'n voorreg om deel van Annelies se mooi insetsel te wees en Maryke se kleuranalise met julle te deel. Geniet dit. Okay, Maryke, so ek het nou vir jou verduidelik waarvoor om te kyk en wat se impak die verkeerde kleure op jou gesig en jou gelaatstrekke het en wat se impak die regte kleure het. So ons gaan begin met silwer en goud. Die rede vir dit is silwer en goud wys vir ons of jy in 'n warm en of jy in 'n koue seisoen is. En warm en koud is nou nie soos winter en herfs is koud nie. Dis nogal vreemd met die kleuranalise. Lente en herfs is die warm seisoene en somer en winter is die koue seisoene. So as ons hierdie gedoen het, dan gaan dit vir ons so lank guidance gee. Is jy in 'n warm seisoen geplaas, en daar's 6 warm seisoene, so dan gaan ons dit meer fine tune, of is jy in 'n koue seisoen, dan gaan ons in daai rigting. Okay. So hier het ons silwer. Jy is pragtig, maar met hierdie kleur voel ek dis baie koud en hard en jou kop lyk of hy float. Onthou ons het gepraat van wat gebeur met jou gesig? Lyk dit of jou gesig en jou hare een prentjie vorm saam met die kleur of voel dit of jou kop bietjie float bo in die kleur? So ek voel hy's bietjie harsh en koud. Jou oë lyk mooi, want jy het mooi blou-groen oë, maar die res van jou features voel ek verdwyn teen die silwer. Nou as ons hiernatoe gaan. Dis 'n groot verskil eintlik, hè. So dadelik kan jy sien, nie net omdat jy goue oorbelle aan het nie, nie net omdat jou hare 'n oorweldigende warm kleur is nie. Al jou gelaatstrekke blend net saam. Ja, ek meen, jy het nie eers 'n tikkie make-up nodig. As jy nou so gou 'n baadjie of top sou dra, beautiful. Okay. So net om vir jou weer te wys, so as ons silwer by jou gelaatstrekke hou, is baie oorweldigend en die een ding wat mens ook voor moet kyk, is weet jou oë waar om te gaan as jy na iemand kyk. So met die goue kleur voel dit of my oë tot rus kom as ek na jou kyk. Sagter. Ja, dis sag en alles skep net 'n geheel prentjie. Waar met die silwer voel ek, oh, jy weet, jou oë lyk mooi en okay, jou mond, maar alles is nie in cohesion soos met die goud nie. Hierdie is net beautiful. So hierso het ons soft summer kleure. Dis baie muted kleure, baie koud. Ek weet dit lyk dalk warm, dis in 'n koue palet. So ons het nou establish jy's in 'n warm palet. So die rede hoekom ek nog steeds die koue palette doen, is sodat jy die verskil kan sien as jy van koud na warm toe gaan. So die sagtheid hiervan is vir my baie mooi, maar die koue van die kleure voel ek gaan druis in teen jou gelaatstrekke omdat dit nie in 'n warm seisoen is nie. Nou as ons van soft summer na warm spring toe gaan, kom ons kyk wat gebeur. Ja, 'n bietjie verskil. Ja, dis baie mooi. Ja. Hier is definitief meer my Definitief klere, meer, ja. ja. So die soft summer, die softness daarvan is mooi, maar omdat hy in 'n koue seisoen is, werk dit nie. Nou hierso het ons deep winter. So dis winter, dis koue klere, dis diep, dis donker, dis baie swaar. Amper hard, né? Dat my hart kom. So jy gaan 'n donker lippie moet aansit en baie oogshadow en jy weet, want dit is hoë kontras en jy het lae tot medium kontras gelaatstrekke. So vir jou gelaatstrekke om te match met hierdie hoë kontras en die donkerte van dit. En dan as jy so baie make-up aansit om te match, gaan jy eintlik hard en swaar lyk omdat dit nie natuurlik jou gelaatstrekke is nie. Maak sin. So hierso gaan ons dan van deep winter na warm spring. Ek hou verskriklik, dis wat jy aan het, né? Exactly. Mal oor Ek dit. hou verskriklik baie. Hierdie is nou net 'n paar kleure in die palet. Ek gaan na die tyd vir jou dokument stuur met al die kleure in jou palet. Daar's so 40 tot 50 en dan ook die make-up wat vir jou seisoen werk, die accessories, die patrone. So dis die tipe goed wat mense altyd voorvra as ek nou weet ek wat my seisoen is, maar wat nou? So ek gaan daai dokument vir jou na die tyd stuur en dan ook 'n seisoengebaseerde make-up guide waar jy brand spesifiek produkte het vir jou seisoen. Oh, dankie. Goed. So hier is nou 'n paar, ek hou verskriklik baie van wat gebeur met jou features wanneer ons die warm spring teen jou. Okay, so ek gaan hom een kant hou. Ons is nog nie aan die einde nie, maar sover is dit nog my gunsteling. Goed. Okay, hierso het ons verhelder winter. So weer eens, dis 'n koue seisoen. Waar die vorige winter diep en donker was, is hierdie een helder. En ek's mal oor die helder Ek hou kleure. van hierdie. Persoonlik, of is net nie my klere? Wat ek dink die belangrikste is om na te kyk, is: sien ek jou gesig voor ek die klere sien of sien ek die klere voor ek jou gesig sien? En met hierdie klere, al is dit lekker klere, sien ek die klere voor ek jou gesig sien. So dit beteken die klere oorweldig jou features in die sin van jy gaan, sê net maar, 'n helder pink lippie en bold make-up aansit to match this, want jy gaan baie pret lyk in dit en ek dink jou persoonlikheid pas hierby, maar jou natuurlike gelaatstrekke word bietjie oorweldig met die hoë kontras en die helderheid hiervan. Maak Maar sin. dit is pret. Okay, dan gaan ons na baie lae kontras toe en koud. So alhoewel jy lae tot medium kontras is, die koudheid van hierdie klere, dit is weer eens asof jou kop net float bo die klere, né? Dit doen niks Dit doen aan jou niks nie. vir my. Ja. Ja. Goed. Dan gaan ons na O, hier is soft light spring toe. So die vorige een was warm spring, hy is medium kontras. Hierdie een is lae kontras. En ek persoonlik dink hier is ons ook turquoise. Dis jou sagte coral, sagte gele, Ek hou van dit. Ivory, So En ek kan ek hierdie dink hierdie, is hierdie wit of ivory. ivory? So ek kan so iets dra. Ivory. Ek is Ivory mal en oor sulke cream. blousies. Ivory en cream. Met 'n mooi lip daar. Met 'n mooi lip. Ja. Ja. Ek sê omdat dit baie jy weet, lig is. As jy dan 'n ivory of 'n cream, sit 'n lippie in jou palet by. Okay. So hierdie gaan ek ook een kant sit, want ek voel tussen hom en die warm spring is ek nog nie heeltemal seker nie. Maar wat dink jy sover van hierdie klere? Ek dink ons het spot aan. Hierdie twee wat jy nou uitgesit, is definitief. Ek Dis nou kyk haar complexion, hè? Ja. Dit maak 'n groot verskil sodra jy die ander afhaal en is amper, it's a breath of fresh air. So soos, okay, dis nie. Ja, en jy voel net en soos dit werk jouself. en dit werk. Ja. En ek voel jy het 'n absolute healthy glow op jou wange en jou oë staan uit, jou lippe is gedefinieer, alles lyk mooi in hulle plek met hierdie klere. En dis sonder grimering en dis wat belangrik is, né? Nee? Dat dit sonder grimering Sonder werk. grimering werk dit. Dis die belangrikste. Ja. Baie interessant. Ah. Wat ek ook baie van hou. So as jy nou dink aan die vorige helder een, hy was baie meer helder as jou features en hy was koud. Wel, hierdie een is ook helder, maar omdat hy 'n warm ondertoon het, voel ek amazing. Dis nie jou seisoen nie, maar as jy uitgaan of 'n funksie het of net lekker wil voel die dag en jy's keen om make-up aan te sit, die warmte van hierdie helder klere gaan by jou complexion pas as jy 'n bold lippie aansit en mascara en so. So ek dink dit lyk baie baie mooi. Maar weer eens, omdat dit baie helder en hoë kontras is, sien ek die klere voor ek jou sien. Maar as ek moet kies tussen die helder winter en die helder lente, gaan hierdie baie beter pas omdat dit 'n warm ondertoon het. Ek was gebore met my haarkleur of ek rooi kan dra. Met 'n warm ondertoon, soos 'n coral red, poppy red, daar poppy red is die nuwe rooi vir die jaar. Al die celebrities blykbaar dra dit en dan En kyk, my haar match it. Ja. So burgundy, jy behoort ook baie mooi te lyk in 'n burgundy, maar nie te diep nie. So burgundy met 'n helderheid aan hom, definitief. Hierso het ons cool summer. So dis weer eens 'n koue seisoen, pastel met bietjie helderheid en ja, jou kop, hy lyk van net Ek vlak sê, oor, nee, né? nee, vat hom weg. Ja, okay. So kyk nou wat gebeur as ons van cool summer na soft. Dis hoekom ek wil hê jy moet jou oë toemaak. Want ek moet eintlik wegstaan met Oh, hierdie my klere se kleure blend eintlik so in en ek wil gou van voor af kyk. So wat, ekskuus. So wat dink jy van hierdie palet? Ja, hier is absoluut, Nee? absoluut my kleur. So hierso het ons sagte herfs. So jy het jou olywe, jou beiges, jou rust, jou ochre en ek weet hier is net 'n paar van die kleure wat in hierdie palet is. Jy het dusty blues, dusty pinks. Daar is verskriklike mooi kleure in hierdie palet en ek dink dit lyk baie mooi. Ek hou van dit. En Maar dit maak soos jy nou sê, moeilik, want dit blend. dit Dis blend. nie, dit lyk dit is floating head nie. Alles, die kleur in jou hare raam jou gesig as 'n geheel prentjie. So ons gaan nou, die moeilike deel nou is, hoe kies ons tussen hierdie drie seisoene wat eintlik almal verskriklik mooi lyk by jou. Kyk mos daar al ook, né? Ek is mal oor hierdie. En ek het eintlik niks in my kas wat olyf is nie. Nee, olyf is Mama bitter moet mooi gaan by jou. shop. Mama moet gaan shop. Nou Ek moet sê, ek dink die laaste een was my favourite. Ek weet nie. Ek gaan my oë toemaak, want dit is belangrik om dit Dis hoekom ek een op toe ek slag hierdie is. een drape, dis ek soos, o, vrek, Die ek weet laaste nou wat kom. Ek weet nou wat kom. Maar so kom ek verduidelik gou vir die verskil tussen hierdie drie seisoene en die mense wat gewoonlik in hierdie drie seisoene is. So al drie van hierdie is gewoonlik mense wat obviously 'n warm ondertoon het, maar wat warmte, jy weet, nie net undertone warmte nie, maar soos rooi hare, jy weet, alles van jou het 'n warmte aan hulle. As ek van ligte lente, nou ek weet nou klaar wat gaan gebeur, na sagte herfs toe gaan, voel ek definitief As ek moet, ja. die harmonie, hierdie is pragtig teen jou omdat dit 'n warm ondertoon en lae kontras het. Maar as ek van hier na hier gaan, voel ek daar's nie een kleur hier wat nie in harmonie met jou gelaatstrek is. Ek stem saam met jou. So ons elimineer dan vir ligte lente. Die ligte lente kleure lyk nog steeds mooi by jou. Oh, maar kan mens nie al twee hê nie? Jy moet kan dra net wat jy wil. Okay, want hierdie twee palette is absoluut wat ek dink. Dit is nou die My kopseer vir my, want ek sê, wow. Kyk hierdie turkoois, die chartreuse, die koraalrooi, Elke kleur op hierdie palet en hierdie ander een. Hierdie hers, kyk hoe mooi is dit. En dan die soft autumn is Ook elke kleur. absoluut pragtig. Hierdie is nie noodwendig vir my 'n mooi kleur nie, Maar maar pas by jou. saam met ek sal so iets kan dra. Toe ek hom Nee. koop, dis ek soos, "Jesus, dit is so 'n ligte pampoenkleur." Maar ek weet mense wat in hierdie seisoen is, like amazing in hierdie kleur. En kyk selfs hierdie, dis Die ochre. So ek dink dit is min of meer die kleur van my kopding. So dis soos 'n diep ochre, bruin, goud, rust. Ek dink ons het twee palette wat absoluut kan werk. Ek dink ons het twee palette en weet jy wat's lekker van dit? Beteken jy kan leen by beide. As jy die dag lus is, soos nou vandag, wil jy 'n redelike helder mosterd aan. So dis mosterd, maar hy is nie baie muted nie. Dan kan jy die helderheid match met 'n lippie wat bietjie helderheid in het, maar obviously warmte ook. Maar as jy dan die dag jou sagte muted klere, dan gaan jy vir 'n meer nude lip Nude lip. Okay. to Ek hou match the daarvan. contrast. Ja, nee? hou daarvan. So as ek nou moet een kies, as ek moet, sal ek sê, en dit is waar die sonder make-up flippend belangrik is, want as jy nou 'n koraal rooi lippie aangehad het, sou ek gesê het jy's definitief 'n wolspret, want dit sou net gewerk het. Maar sonder make-up kyk ons wat doen dit aan jou natuurlike gelaatstrek. En ek dink die soft autumn Ek dink is net dit lê bietjie meer op die effortlessly is dit net 'n wen. So omdat jou hare huidiglik baie sagte kleure is en jy weet, jou gelaatstrekke is ook laag tot medium kontras. As jy nou weer donkerder gaan, soos die auburn wat jy onlangs gehad het, dan sou ek, as ek jy was, met meer helder, dieper, bolder klere en dan obviously 'n lippie to match. So ek sou sê jou hare en jou gemoed die dag en waarvoor jy lus is, en as jy nie lus is vir 'n lippie nie, stick dan by die soft autumns, want dan, jy weet, jy kan make-up, jy is beautiful, jy kan make-upless gaan en jy weet, niks gaan jou gelaatstrekke oorweldig nie. As jy, soos jy sê, as jy kliënte sien en jy wil bold en kleurvol en joyful gaan, dan hier is letterlik die kleur van jou hemp. Dan kan jy 'n bietjie meer warmer, dieper, helderder seisoen. Solank dit net warmte het. Met jou is dit verskriklik belangrik. So ek het 'n baie neutrale undertone, so ek kan baie keer leen by koeler seisoen. Ek hou nie daarvan nie, maar as ek doen en ek match dit met 'n lippie, is dit oukei. Maar iemand wat 'n oorweldigende warm, jy weet, gelaatstrekke het, is dit super belangrik. Jy kan doen wat jy wil, maar as jy wil hê dit moet werk, om seker te maak dit het 'n warm ondertoon. Ondertoon. Ja. Okay. Ek sien. So jy is 'n pragtige, sagte herfs. Okay. Dis so interessant. Dankie. Okay, dankie vir jou, Maryke, maar hierdie is ook Ja, al twee, absolutely beide, beautiful. beide. So jy kan speel. Dankie vir jou tyd. Dankie vir jou. Okay, so ek gaan jou stuur na Annelies toe. Sy gaan jou make-up vir jou doen volgens jou seisoen. Maryke het semi-permanente wenkbroue. So ek gaan die vorm volg en dit liggies donkerder maak met die pomade. Daarna gaan ek 'n concealer gebruik op haar ooglid om enige rooi aartjies te verbloem. Omdat Maryke 'n sagte hers is, gaan ons haar oogskadu baie neutraal hou. So ek gaan 'n medium bruin oogskadu aanwend in die waai van haar oë en dit versag na haar ooglid. Vir die binnekantste hoekie gaan ek 'n goue shimmer gebruik om haar oë te laat sprankel. Ek gaan 'n dun lyntjie trek op die boonste ooglid met 'n vloeibare oogomlyner. En onthou dat jy 'n druk en lig aksie kan gebruik as jy nog nie gemaklik is met die oogomlyner nie. 'n Laagie mascara doen wonders vir Maryke, want sy het blonde wimpers. So ek wiggle die mascara goed in haar wimpers in. Ons gaan verseker vir haar 'n vals wimper aansit en hierdie vals wimpers is my gunsteling. Om daardie winterglans te kry, gaan ek 'n vochtige volgrim gebruik voordat ons haar onderlaag aanwend. Maryke het mooi sproete en ek wil dit nie heeltemal te maak met die onderlaag nie, so ek gebruik net 'n bietjie. Kyk hoe mooi natuurlik lyk dit. Hierdie bronzer is wonderlik om haar gelaat op te warm. Ek wend dit aan om haar haarlyn, wangbeen en sommer kante van haar neus. Ek is baie versigtig met die blosser, want ek wil nie hê haar wange moet lyk soos Heidi se nie. Om Maryke se onderoë op te helder, gaan ek concealer aanwend en dit versag met my sponsie. Ek gaan dan sommer die concealer set met los poeier en onthou dat jy nie te veel hoef te gebruik nie. En laastens is Lipsify en ek gebruik hierdie mooi warm kleur wat so goed pas by haar gelaat. Kom ons hoor wat Angelique gaan doen. Hallo julle, dis weer lekker om vandag deel te kan wees van Maryke se kleuranalise. Maryke het 'n ovaal gesigvorm wat eintlik baie lekker is, omrede sy enige haarstyl kan dra. Toe besluit ek om net los waves te maak wat bietjie uit haar gesig uithang en natuurlik lyk 'n arbeiblond die mooiste in haar natuurlike kleur. Hallo almal. Wow, wat 'n ongelooflike ervaring. Ek het soveel geleer. Dit was so insiggewend en natuurlik 'n eer en 'n voorreg om natuurlik hierdie as die eindresultate kan hê, om te leer wat se tipe grimering kleur by my pas, my haartipe en natuurlik die kleur van my vel en hoe om aan te trek. So ek dink ek het soveel geleer vandag en dit was 'n ongelooflike ervaring geweest. Hoe oulik was dit? Dankie Maryke vir jou boodskap. Dit was so lekker om jou op ons stoel te hê. En ek hoop almal by die huis het dit geniet saam met ons. Vir meer raad en inspirasie, gaan volg my gerus op Instagram, Makeup by Annelies. Tot volgende week. Totsiens.